Verander jou verhouding met kos. Hoe jy kos sien. Baie mense sien kos as 'n kruk. Hulle sien lekkernye as 'n kruk. Hulle het 'n emosionele konnotasie daarmee. En op die Carnivore en Ketovore Coaching kan ek jou help om vry te kom van daardie verkeerde verhouding wat jy het met kos. Baie mense het al die Carnivore probeer, maar hulle het nog nie hulle verhouding met kos reg gekry nie. Hulle kry dit nie reg nie. En daarmee kan ek hulle help. Ook met die mindset bootcamps. Ons word mekaar se gemiddelde. Jy kan met mense assosieer wat reeds vrygekom het van koolhidraatverslawing. Koolhidraatverslawing is 'n regte ding. Ek was ook verslaaf aan koolhidrate. Ek het 4 liter Coca-Cola 'n dag gedrink so 7, 8 jaar gelede. En ek is vry daarvan. Ek is nou al 7 jaar op die Carnivore dieet. So dit was 8 jaar gelede. En daardie het vir my 'n vetterige lewer gegee, hoë bloeddruk, as gevolg van die insulien wat opgaan en dit opreguleer, dan jou soutretensie op deur die aldosteroon op te reguleer, aldosteroon hormoon op die byniere. My nommer is in die bio, Carnivore Ketovore Coaching my.